Ons reis deur die psalms het aan die einde gekom. Hierdie reis het ons verskeie themas aangespreek en die wonderlike karakter van God ontdek. Die asemrowende en majesteuse skepper, koning en regter. Die bevryding, vergifnis en verlossing wat hy aanbied. Die tye van intense smart en rou waardeur ons soms gaan. Die beloftes van sy ewige teenwoordigheid en die groot verwagting van die wereldwye aanbidding van God wanneer Jesus terugkeer. Maar ons avontuur is nog nie verby nie, want ons bly hoopvol wag vir die dag van Jesus se wederkoms. Ons verlang na die dag waarop ons verwagtinge sal vervul word in 'n ontmoeting met die Here self. As daar een les is wat ons uit die psalms kan leer, is dit om eenvoudig op die Here te wag. Om op die Here te wag beteken egter nie dat ons net rus en wag nie. Dit beteken om met groot geloof en vertroue aktief te wees. Dit beteken om ons geloof in praktiese optrede te bewys. Hierdie wagproses bring 'n omwenteling mee. Donkere aande word omskep in blye oggende. Dit gee ons innerlike hoop en vrede en motiveer ons om hard te werk. Want ons weet dat die Here sy beloftes getrou nakom. Dus moenie skaam wees om op die Here te wag nie. Hy beloon ons ryklik vir ons vertroue in hom en sy beloftes is waar en betroubaar. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 30 Maart.